Maarten Versveld, ek sê nou filosoof, hy was een ongelooflike fijnproever kok, uitgepraat van som as die by mekaar komplek van alle dinge. Ja, en as my iets wonderlik oers en iets so erg aan som, en die mens kan maar filosofies raak. Ek maak vandag een baie doodgewone eenvoudige, maar heerlijke groente som. En die liekse daarvan is na hierdie sop en die alle bestanddele so vir 2 ure die pot saamgevry het, is al bietjie van het vuisvoosgeit na die 2 ure se kook. So ek maak 'n gremolata wat die Italiaanse oorsprong het, en dit is petersilie, knoffel en siroomskil wat saam gerasper word, en dan wanneer jou sop opgedoen het, dan skep jy net so 'n klontjie van hierdie kruie opkikker. Skep jy in jou sop, jy kan die selfde bestanddele gebruik om enige stoofgereg of bredie net weer daai wakker te maak. So ons eerste, ek gebruik plat blaar petersilie, eerder as die grove blaar, maar weer groot geword het, die gaan sit ek gewoon in my sop. Die plat blaar petersilie, ons gaan suurlemoen gebruik en dan knoffel. Jy kan ook selfs lemoen gebruik. Ek het nog die pomelo, ek doen pomelo gaan rekken. Wees, maar die mens kan een lemoen gebruik. En as ek kyk waar die smaak om een vat, daar gebruik ons vandag nie. Weet jy, ek dink ek gaan een bietjie selery ook insit, omdat daar soveel selery in die sop is. Net so. En hier sê, gremolata, om soppie te maak. Is nou tyd verskep. Dis een besen groen, beesgroente en groensop. So is baie, baie vullend.